Bianca Jacobs is glad nie bang vir 'n challenge nie. Ek het al eers probeer oortuig om 'n makliker syllabus te doen aan die begin van die jaar. Toe sê sy vir my, nee, sy wil die akoestiek syllabus doen. En ons doen die akoestiek syllabus en sy het my so verbaas. Sy doen regtig goed. Jy is regtig amazing. En nie net as jy 'n goeie kitaarspeler nie, maar jy is 'n amazing mens ook. En ek love om vir jou les te gee. Jy is super oulik. sy het gesê sy wil gou graag ook ietsie sê. Shame Baba, dankie vrou. Connor het my inspireer met sy woorde, soos jening vir die siel. Soos musiekvak by die skool maak het regtig vir my die moeite werd om skool toe te gaan elke dag. Soos les by juffrou Lerina, juffrou Angelique en by juffrou Clarice, dit maak het regtig vir my lekker. En ek het net sulke lekker tye saam met Connor, Jamil en Simon in die klas. Daar kom goed daar uit daai klas uit wat net amazing is en wat net my dag maak elke dag. ek sê hier nie omdat ek so goeie punt besoek of iets nie, maar ek het Best of You gekies, my liedjie se naam. Die liedjie Best of You van Foo Fighters. Ek het die liedjie gekies want dit gaan oor om soos weg te breek van dinge wat jou beperk en hierdie jaar is 'n baie moeilike jaar vir almal van ons en ek dink dit is net baie inspirerend en dit gee net daai skoppie motivering vir ons almal. Ek dink dit is 'n baie mooi liedjie wat geskryf is en ek hoop ek sal ook eendag sulke liedjies kan skryf. Ek bedoel, ek het al 'n paar liedjies geskryf, Thriller, Purple Rain, ek weet nie. happy birthday, ek het daai geskryf. maar musiek is regtig ietsie wat mense van alle kulture en rassegroepe en tale saambring. En ek dink dit is 'n baie mooi geskenk wat die Here vir ons gegee het. So asseblief geniet Best of You en ja, geniet die aand.